Eendag lank, lank gelede in 'n ver, ver land aan die suidpunt van Afrika, het die Engelse die Afrikaner volk verslaan. Die Eerste Wêreldoorlog het gevolg. Die Afrikaner volk het besluit om 'n nuwe heenkome te gaan soek in die Goudstad. Ek is dors en moeg en honger. Dink jy is 'n snoepie iewers? Onthou, ons is arm. Kom ons vra daai tannies. Tannie? Yes, my dears, can we help you? Kan tannie ons laas vir iets by die snoepie? Oh, ladies and gents, we have no clue what you're saying. We don't speak kitchen Dutch here. Mans en vroue het met moed en daadkrag opgestaan om al eie mense op te hef. En in 1921 lei dit tot die stichting van die heel eerste Afrikaanse hoërskool in Johannesburg. Ons skool, Help Mekaar Hoërskool. Baie mense het vir baie lank baie planne gemaak, baie hard gewerk en baie struikelblokke oorkom, om uiteindelik op 25 Januarie 1921 ons skool te open in die Irene Kerksaal met 3 onnies en 65 leerders. En 'n week later was daar reeds 81 leerders. Na rondtrekkery in die volgende 4 jaar, eers na die Eton Danssaal en toe na die Bliktempels in Rissikstraat, word ons hoofgebou gebou soos ons vandag nog ken. En op 19 September 1925 amptelik geopen. In die 1940s het die skool letterlik uit sy nate gebars. En omdat meneer Kienig toe nog nie wel gebore was nie, het niemand daarin gedink om die towers, die verre ooste of die hap te bou nie. Hulle het eerder besluit om die meisies van die terrein te verwyder en vir hulle hul eie skool te bou. Na 'n lang soektog is die grond reg oorkant ons eenste hoofhek aangekoop en die hoër meisieskool Help Mekaar begin. Jep, waar Rand Girls nou is. Dit het die seuns ongeveer 50 jaar geneem om te besef. Die skooldag is hopeloos te vervelig sonder meisies. En in Januarie 1992 het die hoër seunskool weer sy eerste meisieleerders verwelkom. Net hierna kondig die regering aan dat alle staatsskole nou mag kies of hulle 'n staatsskool wil bly of 'n privaat skool wil word, wat beteken dat jy dan geen befondsing van die regering sal ontvang nie. En het baie skole toe gekies om privaat te gaan? Nee, net een hoërskool in die hele land was dapper genoeg. Help Mekaar College? Nee, Help Mekaar privaat skool. Eers in 1998 het die direksie besluit om die skool se naam te verander na Help Mekaar College. Die skool se getalle het egter begin afneem en die skool het finansiëel baie swaar begin kry. Op 1 April 2002 stel die direksie vir meneer Klaus Kienig aan as die nuwe hoof. Op hierdie dag het die skool 172 leerders, waarvan meneer Klaus 2 geskors het in die eerste week, 14 onnies en net meer as 15 miljoen rand skuld. 2 dae later, op 3 April, daag die baljuw en die bankbestuurder van Netbank by meneer Klaus se kantoor op en kondig aan dat die skool moontlik sal moet sluit. Meneer Klaus onderhandel en uiteindelik stem die bankbestuurder in dat indien daar op 1 Januarie van die volgende jaar ten minste 196 leerders ingeskryf is, sal die skool mag hoop bly. Omdat Helpies overachievers is, was daar op 1 Januarie 2003 226 leerders in Help Mekaar. In sy eerste jaar as hoof het meneer Klaus al vir juffrou Lorraine aangestel. En hier is ek nog steeds. 3 van ons huidige onnies was reeds op die personeel. Helpies, dis vir my met groot nostalgie wat ek hier in die bus sit. Baie jare terug het ons 4 busroutes gehad.
Ek was gelukkig geweest, ek het die suidebus gery met 'n volle 8 kinders. En so het ons stelselmatig gegroei en die bus het groter geword. Ek het na 22 sitplek bus toe gegaan en van daar af het ons groot busse gekry en die res is geskiedenis. Dit is altyd lekker om te sien hoe die skool gegroei het en waar dit vandaan kom. Wat 'n voorreg. Julle weet meer kennig. Julle weet hy's 'n gedrewe man. En dinge moet presies loop. Maar genade, die eerste ouer aand wat hy gehad het by hierdie skool in die skoolsaal, het dit begin reën. En die ouers moes rondhardloop met bakke en die water probeer opvang. En meer kennig het net gesê, hulle moet rustig wees. En ons sal sorg dat die onderrig reg is. En dan later sal hy aan die geboue en ander dinge aandag gee. Gaan kyk hoe lyk die saal vandag. Gaan kyk hoe lyk die vloer wat hulle ingesit het. Dis regtig iets om oor dankbaar te wees. Jy het nie idee wat hoe hierdie skool gesukkel het en deur wat se swaar tye dit is nie. Maar meneer Kinnie het visie gehad, hy het gesê, "Kom ons kry dinge in die klas reg." En dan sal al hierdie ander dinge in plek val later. Ons eerste oorsese toer by hierdie skool was Suid-Amerika. Maar een van die snaakse goed wat op die toer gebeur het, is dat ons in Suid-Amerika in Bolivia was daar 'n bietjie van 'n drama, want daar was twee liggame. Daar was 'n binnelandse liggaam en 'n buitelandse liggaam. En ons het toe ons inkom land ons op die binnelandse liggaam en toe moes ons baie vinnig by die internasionale liggawe uitkom sodat ons kan uitvlieg uit Bolivia, maar daar was beperkte tyd. En toe ons by nou weet Merkinig is redelik groot 2 meter, jy weet dat hierdie groot kuite. En die mense in Suid-Amerika is korter as wat ek is. Hulle is baie kort. Nou ons moes baie vinnig ons goed in vragmotors laai wat meer kinig by die weermag gereed het. Toe hy na hierdie ouens sien wat so stadig hierdie tasse daar van die vliegtuig toe, ken julle wat kinig, hy is ongeduldig. Hy spring reg oor die toue by die liggawe. Hy skel daai mense in Engels uit, maar hulle kan nie 'n woord Engels praat nie. En hulle skree op hulle sê, "Braait, nou moet jy tasse moet vinniger." Die weermag ouens wat daar was, het so groot geskrik vir meer Kinig dat hulle kom help het om die tasse op te laai. So ons was in hierdie vreemde land, meer Kinig het heeltemal beheer van die lughawe oorgevat en die weermag van 'n ander land het vir hom geluister. Dat ons al die tasse vinnig op die vragmotors en busse kon kry en deurjaag na die ander lughawe toe. Die pad vorentoe was beslis nie sonder uitdagings nie. Een van die groot debatte was die ligging van die skool. Daar was 'n touwtrekkery oor die skuif na ander perseel, maar uiteindelik moes die teenstanders die knie buig en aanvaar dat ons plek op die perfekte plek geleë is, reg in die middel van alles. Die volgende vanselfsprekende stap was om soveel as moontlik vervoer na en van die skool beskikbaar te stel, en dit het die begin van ons helpie busversameling. Beteken. Die busvervoer by Helpmekaar van 2004 af het dinge drasties verander. Toe ek hier gekom het, was daar nie 'n ordentlike stelsel nie. Die stelsel het gewerk op kaartjies, maar die kinders het die stelsel verskriklik uitgebuit, want die ouens, die drywers het die kaartjies voor in die bus gelos en die kinders het net die kaartjie gaan vat voor die bus het weer vir die drywer teruggegee. Die kinders het ook soms gekla dat die bus so gaar was dat die vloerborde uit was en hulle letterlik die teerpaaie kon sien. En soos die getalle gegroei het, so het die getal busse gegroei. In 'n noemenswaardige poging om mense se persepsie van Helpmekaar te verander, het ons baie interessante en lekker tradisies begin, soos die graattoere, die produksie, Beauty and the Beast, Golden Boys, en modeparade, om maar net 'n paar te noem. Elke tutorklas en hul onnie het almal een aand in die jaar by een van die leerders in die tutorklas se huis gaan oorslaap. In 2003 was Duits die enigste derde taal wat ons aangebied het en net 10 leerders in die hele skool het dit geneem. Nou bied ons 3 derde tale aan en op 1 Januarie volgende jaar is daar 570 helpies wat dit gaan neem. In 2003 moes ons skole letterlik smeek om ons te laat deelneem aan hulle atletiekbijeenkomste. In 2004 neem ons die eerste keer deel aan die interhoër en eindig heel laaste in die heel onderste bond,
die E-bond. Die jaar daarna, in 2004, wen ons die E-bond en skuif op na die D-bond in 2005, wat ons natuurlijk toe wen. En ons skuif toe op na die C-bond toe, en die rest van die story ken julle. Ons het intussen al 3 keer die A-bond gewen, en as die beste atletiekskool in Gauteng die stadion verlaat. En natuurlijk is daar die berugte ketting. Die Helpie Ketting. 'N paar vinnige feite oor hoe ons toe die grootste Afrikaanse privaatskool in Suid-Afrika geword het. Met 1231 leerders en top akademiese sport en kultuurprestasies. Jy, Helpie, is deel van 'n baie cool geskiedenis. Geniet vandag. Be in the moment, so dat jy ook kan sê, I've lived.